Ink skryf in Afrikaans, gesigblad, weektema, gedigte wenner vir 5 tot 11 April. Ek smag na jou, geskryf deur Maritjie Steenkamp. Gister het ek vir jou helder klokkies gebind aan die reënboog se punt en gehoop dat jy dit vandag sou vind. Soos Koos Doep het ek vir jou die son gaan vang, maar jy wou dit nêrens hang. Om middernag het ek met die sterre my hande gewag en gewens dat jy ook so na my sou smag. Die volmaan het sy lig wyd gesprei en ek het gedink dat ek jou hart makliker sou kry. Arms vol emosies het ek uit die hemelruim gepluk vir my en jou geluk. Maar al het ek jou naam luidkeels uitgespel en het dit 1000 maal aan die wêreld vertel, al het ek jou oral na jou lag gesoek, het ek net my eie echo gehoor om elke hoek. Ek het vir jou hartstogtelik al my soene gestrooi, maar die wind het dit saggies weggegooi. Toe het ek verward besef, die noodlot hou die dolk se hef.